Baie welkom by Melk in jou teetyd en soos ons verlede week het ons met die uitvoerende hoof van Marula Media gesels, Susan Lombard, en ons het haar 'n bietjie beter leer ken van haar geskiedenis en haar stories en die dinge wat sy ook moes deurgaan om by dit uit te kom waar sy vandag is. En so het ons gesels oor dat mense nie altyd genee is om dit te vertel wat in hulle lewens aangaan. En voor ons verder oor Marula Media gesels, baie welkom terug, dat jy weer so my kuier of verder kuier. Ek wil net iets vir die mense sê, want en dit is iets wat ek die laaste paar maande ook agtergekom het, is dat jy gaan deur goeters, jy gaan baie keer deur 'n moeilike tyd, het sy dit nou finansieel, emosioneel, met jou gesondheid of wat ook al. En dan wat en ek dink dis presies die strategie van die vyand. Hy probeer ons isoleer. Dat jy op jou eie sit, jouself verskriklik jammer kry, en ek glo my ek het myself baie jammer gekry, dat jy op 'n stadium dink dat dis net jy en jou eie probleme, jou eie omstandighede, die Here is nie lief vir jou nie, ag shame, ek gaan nou 'n wurmpie eet, jy weet, nie regtig daai gevoel, en niemand gee om oor jou nie, en dan begin hierdie goed in jou brein te broei, en dan is daar geneig om lelike goed te gebeur. En ek wil vandag vir jou sê, as jy deur so iets gaan, asseblief telefoon op en praat met iemand. Moenie dit vir jouself aan, maar weet jy wat gaan jy hoor? Jy gaan hoor dat daar's iemand anders wat ook deur 'n probleem gaan. En toe ek dit begin net weer 'n bietjie meer uitkom, toe besef ek, hoorie, maar my vriendin wat langs my sit, gaan ook deur 'n moeilike tyd. En sy voel teen dieselfde, maar daar's nie, kom ons praat met mekaar. Dit is nie om met mekaar te skinder en om almal se wasgoed uit te wal nie. Nee, dit is om mekaar te ondersteun. En ek dink en ek voel in my gees dat hierdie tye waardeur ons gaan en waarin ons nou leef, is gaan van die rofste tye raak. En ons moet nou daar wees vir mekaar en ophou om te dink, is net ek in my eiland, dis net ek wat swaar kry. Maar okay, ek het nou genoeg gepreek. So, maar jy is welkom met sommer te sê, as jy wou. Maar, okay, jy het toe journalistiek gaan swat, en toe het jy begin werk by die ATKV se skryfskool. Wat was daai presies? Ja, ek het eintlik terwyl ek studeer het, ek toe nou die geleentheid gekraam studente assistent by die skryfskool te wees. O, daar sy, okay. Ja, en okay, dit is wonderlik, ek het so baie Prof. Hans Du Plessis was my skryfkunsdosent, maar ook my mentor, en vandag nog is ek verskriklik lief vir hom. Dit is, hy is vir my soos sy oupa. As ek kans kry, dan gaan kuier ek daar, en ons het gereeld kontak, ek is regtig lief vir hom. Nou, het hy met rooi pen stories gesê? Nee. Hy het sekerlik, maar wat ek van hom onthou is die keer toe ek in 'n ongeluk was saam met 'n vriendin, nie baie ernstige ongeluk nie, maar studente ry mos nou maar partykeer in ietsie vas of so. En dit was vir my baie erg. En toe moes ek by die klas uitkom en ek het op my fiets geklim, want ons kon nie met die kar verder ry nie. En so toe gery en ek het eers na hom toe gegaan. Voor die klas toe gaan het ek gevoel, ek het nodig om by hom te wees. Sure. En ek het ingestap en toe ek instap, toe tref die skop my van hierdie ding wat nou net met ons gebeur het. En hy het my laat sit en gesê, kindjie, wat is fout? Ag, sies tog, ek sal dit nooit vergeet nie. So ek onthou die kindjie en die tee wat hy vir my aangedra het, baie meer as wat ek hier rooi pen onthou. Maar dit is wat 'n mentor moet wees, nee? Ja. Wat soveel bou in 'n mens se lewens en wat jy vir die res van jou lewe gaan onthou. Ja, en ek wil nou nie van die punt af dwaal nie, maar ek wil sê, vir my is mentorskap iets wat verskriklik belangrik is, en ek dink ons mis geleenthede om vir mekaar en vir ander mense mentors te wees. Vooral ons wat nou 'n bietjie ouer is, dit voel vir my, toe ek 'n jong vrou was, het ek nie iemand gehad wat 'n ouer vrou wat vir my kon vertel hoe werk die lewe en hoe werk die huwelik en hoe moet ek my kinders grootmaak nie. Want my ma was toe reeds redelik siek. En ek wil dit graag vir ander mense wees, en ek wil mense aanmoedig ook om eerder as om te dink, maar wie het ek in my lewe nodig? Partykeer het jy nodig om daai iemand in iemand anders se lewe te wees. Ja. En dit genees jou ook. Partykeer is daai baie meer geneesend as wat dit vir jou is om vir iemand anders 'n mentor te wees. Want geloof kom deur die hoor van die woord. En daai woorde moet jy dalk net uitspreek. Ja. En dan hoor jy dit. Ek weet dit is nou nie regtig die presiese konsep van ons skrif nie. Ja. Maar hoe meer ons kan hoor wat die Here sê en doen vir ander, is dit net, ja, ek stem saam. Kom ons doen, wees mentors. Want ons is, en as jy 60 is of 70 is en jy dink jou lewe is klaar, tannie, sissie, ek wil vir jou sê, kom, wees 'n mentor vir iemand. Ek het dit nodig. Jy het dit nog steeds nodig, want ons is nog nie daar nie. Ons beleef nou, begin nou daai amper leen nes syndroom.
Ok, ons gaan nie daaroor praat nie. Nee, jessie, dit gaan ons net baie hartseer op. Ok, so na jy journalistiek gaan swat het, toe gaan werk jy vir die ATKV nie? Mm. Ja, ek het my eerste pos by die ATKV gekry, by die tydskrif. Taalgenoot, dis reg. Ja, ek onthou dit. Is dit? Ja, ek word ook hy verskyn nog steeds. Hy lyk helemaal anders, is my altyd interessant om te sien hoe die tydskrif ook maar saam met die tyd verander. Ja. Ek was 'n klompie jaar daar gewees en dit was wonderlik. Ek het baie geleer van journalistiek en baie geleer van die wonderlike redakteur gehad wat ook vir my 'n mentor was. Toes ek van daar af het ek so waar klas gegee vir 'n paar jaar en vinnig besef hierdie is nie waarvoor ek in die wieg gelees nie, maar ook daar waardevol goed geleer. Ja. En toe is ek MediaHelp toe, waar ek 'n paar jaar, 6 jaar, ek was in totaal 6 jaar daar, waar ek hulle webblad bestuur het en hulle tydskrif bestuur het en baie geleer het van digitale media. Dit was 'n moeilike tyd in my lewe, want ek het die journalistiek gemis. Ek moes in die media gewees het, so ek was regtig depressief in daai tyd. Maar terugskouend weet ek, die Here wou ook gehad het, ek moet dit doen, want ek het ook met die moeilike deel van... dit was goed, die maatskappy en die mense was goed vir my, maar dit was nie wie ek is nie. Dis nie daai passie nie. Ek het nie die passie vir my werk gehad nie. Maar daar het ek geleer van digitale media en ek het geleer van die wêreld van die internet en die moontlikhede wat daar is. So. En toe Marula oor my pad kom, toe nou later het my baie gehelp. Vaardighede gegee om te doen wat ek moet doen, ja. En maar jy het op een dag toe besluit, dis nou klaar. Ja, dat was die dag wat ek geweet het. Dit is tyd om aan te beweeg. Dit was 2011? 2011, ja. Sure. Ja, en ek het toe, daai selfde dag nog, ek het by 'n vriend, David Brands, ek het geweet, hy skryf 'n solidariteitse tydskrif. Ek het hom gekontak en gevra, het hy nie dalk vir my Dr. Dirk Herman se e-posadres nie. Ek het vir hom e-pos gestuur, kom maar net uit die boute. Maar hoekom het jy nou aan... dit gedink. Was daar iets wat gebeur het? Was daar advertensie? Of is dit maar net iets wat jy in jou hart ervaar het om dit te doen? Ek dink ek het baie aanklank gevind by die solidariteit beweging en by wat hulle doen. Die goeie stryd wat hulle stry, wil ek amper sê, want daai tyd was hulle baie kleiner. Ek het ongelooflik gegroei die laaste 11 jaar, maar mense het geweet van hulle. Hulle het altyd die onreg aangevat. En ek het daarvan gehou. Ja. Dit was vir my dit het vir my gevoel soos iemand met wie ek kan aanklank vind by wat hulle doen. Okay. Maar meer as te dink ek, dit was die Heilige Gees wat my net genoop het om hierdie vreemde ding te doen, om my CV te stuur vir iemand wat ek glad nie ken nie, en waar daar nie eers 'n pos beskikbaar is nie, daar was niks op die, daar was op die horizon, wat jy van weet nie. Ja. Maar was jy altyd so mens, wat so dynamies iets sou so, weet, ek is 'n skugter mens, ek weet, of weet jy maar altyd maar gegaan soos wat jy gelei was? Hoe? Ja, ek dink dit was maar, omdat dit maar is hoe ek groot geword het, en ek dink dis maar hy wat vir my gesê het, hierdie is die regte ding om te doen, maar ek weet ook, met my kop het ek geweet, is tyd om aan te beweeg, en ek het, ja, ek het 'n plek gesoek waar ek voel ek weer regtig 'n verskil kan maak, en ek het gevoel in so 'n omgewing is daar waarskynlik geleentheid daarvoor. So, en toe het jy jou CV ingestuur, en hier kontak aan jou? Ja, dit was net so uit die bloute, dit was net so 'n lekker verrassing. Hy het my gekontak en gevra, kan ek by hom 'n draai kom maak? Ek onthou nog, ek was glad nie gepas aangetrek vir 'n, ek het so 'n ou rokkie aangehad, want ek het nie gedink, ek gaan iemand sien nie. En ek het so toe gery en gedink, o aarde, as ek geweet het, het ek beter aangetrek. Maar ten spyte daarvan, het ek geloof ek 'n goeie indruk gemaak. Ons het 'n baie lekker gesprek gehad, maar ek het nog steeds nie eintlik geweet, hoekom is ek daar nie. Daar was twee ander mense ook in die gesprek. En in hierdie gesprek met hierdie mense, wat ek eintlik glad nie ken nie, en wat ons sommer net praat oor allerhande goed, en my liefde vir media en so, het een van hulle die naam Marula Media genoem. Marula toe nog nie bestaan nie. En dit het so 'n vlammetjie in my kop wakker gemaak. En toe ek huis toe gaan na die tyd, toe stuur ek vir Dirk e-pos en ek sê vir hom, ek weet nie wat is Marula nie. Ek het die naam in die gesprek gehoor. Maar iets het in my gebeur toe ek die naam hoor. Sure. En wat julle ook al beplan, as ek 'n bydrae kan maak, dan sal ek baie graag wil. Wow. Ja, en toe het hy my gekontak, of die menslike hulpbronne afdeling het my toe eindelijk gekontak so 'n week of wat later, en gevra, kan ek formeel kom vir 'n onderhoud? Ek het nog steeds nie geweet waarvoor ek kom vir 'n onderhoud nie. Het jy toe anders aangetrek? Ja. Nee, ek het beter aangetrek. Jy het net 'n baadjie by die ou rokkie aangesit. Ja, en toe het ek gegaan vir 'n formele onderhoud, en toe het hulle vir my gesê dat hulle beplan om 'n mediahuis te begin. Die solidariteit beweging sien die geleentheid vir 'n mediahuis.
En hulle soek iemand om die leiding te neem om hierdie mediahuis op die been te bring. En ek was toe die suksesvolle kandidaat. Ons was twee, ek en my spanmaat Nico Strydom, hy is vandag nog by Marula en ons is baie, baie goeie vriende. Hy is, ons het saam hierdie ding gedoen, die laaste 13 jaar. Ja, en Marula is nou een span van seker by die 40 voltydse mense en een groot span vryskut mense wat vir ons skryf en tekstversorgers. Ja, projekte met hulle eie spanne wat op die kantlijn werk. So dit is vir ons is 13 jaar later, dit is ongelooflik. En julle het 2 miljoen lesers. Ja, partykeer dan denk ek, wie is hierdie mense? Ja, waar kom hulle vandaan en ken hulle Afrikaans? Ja, maar dit is wonderlik. Ek denk, as een mens, die eerste maand was ons, het ons 7000 mense gehad in Augustus 2012. Ja, ek het toe al, ek kon nou nog, het ek gedink, sjoef, wie is hierdie 7000 mense? Nou denk ek, is hierdie 2 miljoen mense. Dit is nie een man in sy ja. ja, en ek dink net, ons het Marula's positionering in die stadium, Afrikaanssprekendes, denk ek het een bietjie gevoel of niemand aan hulle kant is nie. Ja. Selfs in die media, as ek nou maar die kritiek kan uitspreek, denk ek dit mense het gevoel, korante en ander media platforms, Afrikaanse media platforms, het baie keer teen die Afrikaanse gemeenskap geskryf. Hulle het, een van hulle in die binnenkringe, het een keer vir my gesê, dis asof ons nie lief is vir ons lesers nie. En dit was vir my nogal, dit het het nogal raak gevat, want ons was van die begin af lief ons lesers. En ons het, mens skryf natuurlijk in die media, mag jy nooit skryf wat jou mense wil hoor nie, dit kan jy nooit doen nie. Maar jy moet ook nie kwaad wees vir hulle nie. Mm. Jy moet ook nou nie skryf asof jy hulle haat nie. Ja, uit die type propaganda uit. Ja. Of een vooropgestelde propaganda, of ja, skryf wat, skryf die mooi. Ja, moet hulle nie dit kritiseer nie. Yes. Wees ook vir hulle wat is mooi in hulle, want ons het soke mooi goed in die Afrikaanse gemeenskap. Ja. So ek denk die tyd vir Marula was reg. En natuurlijk die ander ding wat in ons guns getel het was die feit dat ons net digitaal was. En gratis. Ja, en gratis. Ja. In die begin was dit een baie groot ding. Ons het dit bemark en dit was natuurlijk vir mense aantreklik dat ons gratis is. Die ander, wel die ander courante, wat in die stadium nog Beeldburger, Volksblad en Rapport was, het webblaaie gehad. En die courant het eerste verskyn en dan het hulle uit die courant se stories uit die webblad volgemaak. Ja. Dit was nie andersom nie. Natuurlijk is dit nou deesdae andersom. Ja, ons het die voordeel gehad dat ons die nuus dadelik kon publiseer. Hulle moes wag tot môre waar die courant op straat is en dan kon hulle eers die story op hulle webblad sit. As jy as journalist nou sou terugkyk of dink, en was daar stories wat vir jou uitgestaan het? En was daar stories wat regtig jou vir 'n paar dae geplaai het? Wat jy mag deel. En hoekom het dit jou gepla? Sjoe. dit is wat 11 jaar se storie is hier, wat jy nou moet dink. Ja, ek dink die storie wat my die diepste geraak het, en ek deel het ook met huivering, want het is iemand anders se storie, maar ek weet dat hulle ook voel, dit is een storie wat vertel moet word. Jy sal miskien onthou, en die kijkers sal ook miskien onthou, klompie jaar gelede is Dr. Dani Brink, wat die hoof was van die helpende hand in die stadium, was hy en sy gesin in 'n motorongeluk. Ja, ek onthou dit. Hulle het in Makkelneek of iets geblei. Dis reg, ek onthou die story. Ja, en ons het vir Dani baie goed geken. Ek het vir Dani baie goed geken, want ons was collega's. En ons hulle het een band reg gemaakt. Dis reg. En net uit, was op vat, vakantie of iets. Dis reg. Ja, ek onthou die story. Ja, ek onthou, dit was die 16e December gewees. Ek onthou dit nog. Opgelofte dag. Ja, hulle was op pad iewers heen vir die vakantie. En ek het in die stadium was ek nie meer self een journalist, ek nie self geskryf nie, maar ek onthou, ek het gestaan in tandeborsel. Toe het Nico vir my WhatsApp gestuur en vir my gesê, Dani en sy gesin was in 'n ongeluk en 2 van hulle kinders is dood. En ek onthou, dit was geweldig traumaties. Ek onthou die oomblik en ek het gedink, hoe gaan mens aan hierna? Hoe gaan jy aan? Ja, daarna het ons natuurlijk met groot sensitiviteit eers nie name bekend gemaak nie, maar ons moes daar skryf, en ek dink, dit is ook om ek die story deel, is dit was iemand so nabij aan ons, maar die nuus moes nog steeds geskryf word, en ons moes mooi dink, maar, dit is dieselfde wat ons met enige story moet doen, want dit is hulle story, maar elke story daarbuiten is een mens story. So ons moes baie mooi dink, allemaal weet wie is hulle, ons moes mooi dink en eers die name terughou, en later die name bekend maak met hulle toestemming,
En toe wat toe later gebeur het, Lize was baie lank in die hospitaal gewees en die media het hulle natuurlik baie gepla, want is baie prominent, is 'n prominente gesin. Mm-hmm. Mense het hulle regtig moeg gemaak, die media het in die gang vir hulle gewag by die hospitaal en voor die hospitaal vir hulle gewag. Mm-hmm. En toe het Dani my in die stadium gekontak en vir my gesê, Lize het gesê, sy sal instem tot 'n media onderhoud, dat hierdie geraas van dit kan verby gaan, mm-hmm. Maar sy is net bereid om met jou te praat, want sy ken jou en sy vertrou jou om die story reg te vertel. Sjoe. Ja, en ek is toe hospitaal toe en toe moes ek, omdat sy in isolasie was, omdat sy nog baie vatbaar was vir infeksies omdat en goed. Omdat sy haar been verloor. Ja, dit is reg. Ja, het ek, het hulle vir my gesê, voor ek by die saal instap, ek mag nie een cellfoon of een notaboek of een pen of niks invat nie. Ek moes een oorpak aantrek, handskoene, alles. En ek het besef, ek gaan nie instap en ek gaan moet hoor wat sy vir my sê en dit onthou en het na die tyd neerskryf. En, dit was 'n skrikwekkende gedagte om te weet, ek gaan niks sê om agterweg te kruip. Ek mag nie my kamera invat nie, ek mag nie my nota, ek mag niks invat nie. Mm. En ek het gaan sit langs haar bed en sy het my hand gevat en gesê, die Here het twee van my kinders kom haal. En na hele onderhoud, denk ek, was die mees intense ervaring van my hele journalistieke loopbaan, want ek moes inneem om te onthou om dit te kan skryf. Ek moes kyk na elke emosie, ek kon nie wegkruip of wegkyk nie. Ek moes al in die oog kyk en hoor wat sy vir my sê en voel wat sy voel. En ons het saam gehuil en Dani was daar langs haar bed en ek moes kyk hoe praat hulle met mekaar en hoe kyk hulle vir mekaar en die diep, diep verlies. En daar was niks. Die journalist is gewoond, ons het 'n kamera om agterweg te kruip of ons maak 'n nota as ons iemand nie in die oog wil kyk nie. So dit was geweldig intens. Maar die story was na die tyd, dink ek, vir hulle net so, ek hoop, ek vertrou, ons het baie gepraat oor, ek vertrou dat het vir hulle ook een stukkie troos gebring het. Sure. Ja, en vir my was dit een teken van hoe een mens iets goed of sleg kan aanwend. Die woord sê, ek sit lewe en dood voor julle neer en kies die lewe. Mm. En het voel vir my, en elke liewe ding wat ons doen, het ons die keuse van lewe of dood, en jy kan die lewe kies. Mm. En ek is so bevoorregd dat ek in die situasie kon sê, dit hoef nie sensationeel te wees nie. Ek hoef nie een foto te publiseer van hulle twee wat huil of enig iets nie. Ek kan nie mooi vertel. En een van die goed wat Lize vir my gesê het in die onderhoud is, ek gun my kinders die hemel. Ja. Dit was so mooi. En dit was die kop van my story, was ek gun my kinders die hemel. Ja, daarna het ons 'n ongelooflike pad gestap met Lize, terwyl ons allemaal gehelp, die hele land se mense het gehelp, fondse by mekaar maak om vir haar prothese te kan kry, so dat sy weer kan loop, en saam met Dani kan hardloop, want hulle het saam gehardloop. En nou, vir die kykers wat jy weet nie, hulle het Amerika toe getrek, 'n paar jaar later, en sy het nou 'n organisasie, waar sy in Amerika fondse insamel, en protheses vervaardig, en Suid-Afrika toe stuur, vir mense wat protheses nodig het. En dit is wat gekom het uit haar story, hierdie ongelooflike projek, waar sy vir ander mense hoop en nuwe lewe bring. Ja, dit is 'n wonderlike verhaal vir my. Maar ek dink dit is wat stories moet doen. Dit is wat verhale moet doen. Absoluut. En ek wil dankie sê, ek lees baie Marula, en ek wil dankie sê vir hoe julle dit skryf, want dit is vir my lekker om het te lees, en dit is my goeie goed om te lees. Dankie. Ek die tyd het alweer vir ons ingehaal. En nie so baie vrae. Maar wat is, okay, ek wil twee vrae vrae, so as jy dit so gou of mak vinnig as moontlik kan antwoord. Die politieke gedeelte of politieke era waar ons ons nou in vind, is eintlik vir my, ek is baie opgewonde, want vir die eerste keer moet die regerende party verantwoordelikheid vat. Maar hoe moeilik is dit vir julle om toch uit 'n Afrikaanse oogpunt hulle ook te respekteer? Mm. As jy verstaan wat ek bedoel. Ja. En dan, wat is dan volgende vir Susan? Goed, ja, die politieke ene is 'n moeilike ene. ek dink niemand is ontdaan van kritiek nie. En ek dink ook nie, Jesus' voorbeeld in die Bybel was nie dat hy stil gebly het as daar onreg is nie. Ja. So ek dink ons het absolute verantwoordelikheid as media om die regering aanspreeklik te hou vir wat hulle doen. Dit is ook een van ons belangrikste funksies is om dit te doen. Ja. Maar om ook erkenning te gee wanneer iets goed gaan. En daar is wonderlike stories. Daar is stories waar goed omgedraai is en stories waar munisipale regerings goeie werk doen. En so ons moet eerlik wees deur al twee daai kante van die story te vertel. Ons moet die eerlike prentjies sien. Ja. Mense moet die hele prentjie sien en dan moet hulle self besluit wat hulle dink. En dan oor wat vir my voorlê,
ek het al, ek spot en ek sê, maar eindelijk is ek dood ernstig, dat as ek nie meer by Marula is nie, sal ek met ganse moet boer of iets, want ek kan nie dink, ek kan myself nie 'n lewe indink sonder Marula nie, dit is my roeping, en miskien een dag raak ek te oud om te doen wat ek doen, dalk verstaan ek eendag nie meer die digitale media, of ek probeer baie hard om by te bly, want daar is 'n groot vrees vir my, maar ja, my hart is Marula en die Afrikaanse gemeenskap, en miskien as ek eendag nie meer by Marula is nie, sal het nog steeds die Afrikaanse gemeenskap wees, ek sal altyd met woorde en met stories en met mense wil besig wees, dit is wat die Here vir my gegee het. Op daardie noot sê ons tot ziens.